Boksaan vrienden, welkom bij ons reeks oor die groot story. En ons praat oor die story van die Bijbel. Nou, die thema vir vandag, hier op hierdie dinsdag, die 17 augustus, is die belofte van die eeuwige koning. Nou, dis een belofte wat jy reg deur die Bijbel op baie plekke kry. Wat sê dat die Heere beloof dat daar gaan een verlosser kom. Een paar plekken wat jij van vandaag zijn stukje kan gaan lezen, Jeremia 23, vers 1 tot 6, en dan Jesaja 9, vers 5 en 6. Ik wil een paar grepen uit die twee gedeeltes voor jou aanhaal. Hy sê in Jeremia 23, vers 4, en ik zal herders oor hulle verwek, wat hulle zal oppas. En dan in vers 5 kom en hy sê, kijk, daar kom daar, spreek die Heere, dat ik vir David een regverdige spruit zal verwek, en als koning zal hij regeer in verstandig handel, in recht en gerechtigheid doen in die land. So hier krijg jy hierdie narratief, hierdie storylijn, wat sê, daar kom een koning, een eeuwige koning. Ek praat van hierdie koning wat zou kom in Jesaja 9, vers 5 tot 6, as hy sê, want de kind is van ons geboren, een seun is aan ons gegee, en die heerskappij is op sy skouers. Hy word genoem wonderbare raadspan, sterke God, ewige Vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappij en tot vrede sonder einde op die troon van David en oor sy koninkryk. So die belofte van een Messias kry jou baie plekke. Ons, as hy praat, ons gebruik die woord Messias, ons gebruik die woord Christus, die gesalfde, verlosser, dis die Heere Jezus, en hierdie thema is baie sterk recht deur die Ou Testament. Dit is een verskriklike belangrike thema, want dit gee vir my en vir jou groot sekerheid, of nie groot sekerheid, nie absolute sekerheid, dat Jezus die Messias is. Want omdat hierdie story die goue lijn is wat recht deur die Ou Testament loop, word Jezus voor sy koms beskryf hoe hy sou leef, waar hy gebore sou word, Bethlehem, hoe hy sou sterf, hy sou gekruisig word. In termen van Daniel 8 weet ons selfs precies wanneer hy Jerusalem op die donkie sou binnenry. So dat net een persoon in die hele geschiedenis ooit geleef, in wie al hier die beloftes in die Ou Testament vervul is. En sy naam is Jezus, en hy 2000 jaar terug geleef. So hier die belofte, hierdie deel van die story gee aan my en aan jou absolute sekerheid. Dit is al baie interessant, die manne wat die Bijbel geskryf vir die apostels, wat saam met Jezus geleef het, hulle het nie net gegaan en vertel van Jezus nie. As jy lees in Handelinge 18:28, waar hy praat oor Apollos, dan sê hy, hy het deur die skrifte bewys dat Jezus die Messias is. En ek vertrou dat as jy die Ou Testament lees, dat jy sal oplet en besef, die goue draad, deur die hele story, is Jezus. En as jy hierdie profesie raak lees, dat het jou sekerheid sal gee, dat dit wat ons glo van Jezus, in wie ons glo, ons weet in wie ons glo, ons is oortuig, dat hy is die verlosser, en dat dit jou geloof sal bou en versterk, nie net in wat jy glo, maar ook vir die toekoms, dat ek jy sal weet, daar is een koning wat op pad is, en hy kom terug, sy naam is Jezus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag weer ons geloof kan bevestig, en opnuut weet dat U is God, U is getrou. U verkondig die einde van die begin af, en het vir ons gesê, daar kom een man, een verlosser, een koning, en hy gaan nie net een man wees, maar gaan ook God wees, wat ons sal verlos. Dankie dat as ons hier die story in die Ou Testament raak lees, gee dit aan ons sekerheid, ons eer daarvoor. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, mag jy vandag met geloof en verwagting leef. Tot ziens.